Goeiedag allemaal, dit is Theo. Ons gesels weer eens oor daardie gevoel van ek kan nie meer nie. Ek is plat geslaan, dinge het nou vir my te veel geword. Ek kan nie meer aangaan nie, want alles is teen my. Jy weet, David het homself telkens op hierdie plek gevind, waar hy precies soos jy gevoel het. Kom ons gaan kyk na paar hiervan. David bevindt homself in die bos hier, hy vlug vir sy lewe, hy is alleen, hy is bang, hy is onseker, en ek glo dat emoties van wanhoop en emoties wat jy ervaar, het hom ook geteister. Maar het was hier waar hy toe die slotsom gekom het, dat alleen die Here kan hom help. En hier, as 'n vlugteling, skryf hy die bekende Psalm 23, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Luister na sy uitroep in Psalm 60 vers 3 tot 4, 'n uitroep van wanhoop. Hy sê, o God, U het ons verstoot, ons van mekaar geskeur, U was toornig, herstel ons, U het die land laat bewe, U het gekloof, genees sy breuke, want dit wankel. En dan daar in Psalm 61, as 'n vlugteling koning roep hy uit en sê, o God, hoor my smeking, luister na my gebed, van die einde van die aarde af roep ek U aan, as my hart beswyk, lei my op 'n rots, wat vir my te hoog is. En dan as jong seun, toe hy nog 'n skaapwagter was, daar in die veld buite Bethlehem, hy was verwerp deur sy broers en sy pa en deur die hele Bethlehem. Hy het eindelijk as 'n vlugteling daar buite die skape opgepas. En wanneer hy ingegaan het na Bethlehem om proviant te koop, as daar iets dan gebeur het, iets verkeerds in Bethlehem, terwyl hy daar was, het hy gesê, David was hier, hy het het gedoen, hy is die skuldige. En hoor wat roep hy uit hier in Psalm 69. Hy sê, verlos my o God, want die waters het tot by die siel gekom. Ek sink in grondelose modder waar geen staanplek is nie. Ek het in water dieptes gekom, die stroom loop oor my, ek is moeg van my geroep, my keel brand en my oë versmag terwyl ek wag op my God. Die wat my sonder oorsaak haat, is meer as die hare van my hoof. Die wat klaar staan om my te vernietig, wat sonder grond my vyande is, is magtig. Wat ek nie geroof het nie, moet ek dan teruggee. Vreemd het ek vir my broers geword en 'n onbekende vir die seuns van my moeder. Wat my aangaan, my siel het geween met vas, maar dit het smaadhede vir my geword. Ek het ook 'n rou gewaad my kleding gemaak en vir hulle 'n spreekwoord geword. Die wat in die poort sit, praat van my, hulle skinder van my, ook die spotlied van die wat sterk drank drink. Maar in al die skrywers van sy moedeloosheid, sy wanhoop, wend David om elke keer tot die Here vir redding. Daar op Psalm 23 vers 4, al gaan ek in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. Psalm 60 vers 13 en 14, verleen ons hulp teen die vyand, want die mense hulp is ydelheid. In God sal ons kragtige dade doen, en Hy self sal ons vyande vertrap. Psalm 61 vers 4, want U het 'n toevlug vir my geword, 'n sterk toring teen die vyande, daartoe hy gevlug het as 'n koning. En op Psalm 69, as jong seun, wat hy veroordeel word deur almal, verwerp word deur almal, roep hy en sê, verhoor my o Here, want U goedertierenheid is goed, wend U tot my na groeg en na U grootheid en U barmhartighede. Daarom vers 33 tot 34, julle wat na God soek, laat julle hart lewe, want die Here luister na die behoeftiges en verag sy gevangenes nie. Geen wonder, die Here het hom gekies om koning te word oor Israel. Geen wonder, hy is die jong seun wat die reus Goliat verslaan het, waarvoor die hele volk, die hele weermag van Saul bang was. Hy het die Here geken in sy nood. Moenie toelaat dat omstandighede jou gedagtes, jou emosies en jou hele lewe domineer nie. Die Here is nog nie klaar met jou nie. Wees soos David, wat elke keer in sy wanhoop tot die Here geroep het en toegelaat het dat sy teenwoordigheid en autoriteit kragtig deur hom gevloei het. Ag, liewe luisteraar, van vandag af, wanneer jy voel ek
kan nie meer nie. Ek is plat geslaan, ek is stikkend geslaan. Ding het nou vir my te veel geword. Ek kan nie meer aangaan nie. Alles is teen my. Doen wat David gedoen het. Maak Psalm 23 jou uitroep tot die Here. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Here, dankie vir David as 'n voorbeeld wat in ons plat geslaan is, in Jesus naam. Amen.